Goed, ons gaan gauw bykie kyk na onderwereld van Fanny Viljoen se langvraag. Ek sal soos ons aangaan, sal ek vir julle sê, wat is die belangrikste wat julle moet leer. Maar kyk nou na die goed wat ek geel gemaakt het of rooi gemaakt het. Ek dink dit is min of meer dit wat ek gaan behandel ook. Nou goed, as ons kyk na die inleiding, onderwereld is die jeugroman, maar is ook 'n klassieke tragedie. Dit is nie so belangrik nie, maar wat wel belangrik is, is dat die waarskuwing wat Eckhart elke keer vir Greg gee in die oggende, as hy opstaan, kom eindelijk daarop neer, dat Greg se pa onbewus is, daarvan dat Greg hulle gesin se ondergang gaan veroorsaak. Want dit is precies wat hy gedoen het met die ontbloting van Project Nursery Rhyme. Nou, as ons kyk na die intrige, jy moet dit weer onthou dat die intrige die volgorde van gebeure is. Nou, elke oorsaak het 'n gevolg. Nou, wat belangrik is, en jy kan maar daarby merk en weet, in onderwêreld volg die hoofstukke mekaar in die hede en die verlede. Op, en die gebeure in die een hoofstuk is elke keer die gevolg van die gebeure in die vorige hoofstuk of die oorsaak van die gebeure in die volgende hoofstuk. Byvoorbeeld, in hoofstuk 19 gebruik Greg sosiale manipulasie, wat die gevolg van sy les oor sosiale manipulasie in hoofstuk 18 is. Of in hoofstuk 27 gebruik Greg brute forcing. Dit is die gevolg van die les wat hy in hoofstuk 24 geleer het. Nou, dit is elke keer dit wat Eckhart vir hom geleer het, ego in sy gedagtes. En ons het gesê dat hy alles nodig het wat Eckhart hom geleer het, sodat hy uiteindelik Project Nursery Rhyme kon ontbloot. Nou, die tendens kom voor met Greg, wat die lesse oor kuberkraakry, wat hy by Eckhart in die verlede dan geleer het, elke keer toepas in die hede. In hoofstuk 33, is die intrige en die hede en die verlede afwisselend. Daar is Eckhart se pa se moord die oorsaak van wat Greg, Eckhart aan Greg gedoen het. En dan nou ook is Eckhart se wraakveldtog die gevolg daarvan. Nou, merk baie belangrik, in onderwêreld is daar twee afwisselende verhaallyne, die hede in die hoofstukke met die onewe nommers en die epiloog, en die verlede in die proloog en hoofstukke met ewe nommers. Die funksie hiervan is om spanning wat geskep word, deurdat die leser sy nuuskierigheid elke keer geprikkel word. Goed, dan is hier nou 'n uiteensetting van dit wat in die hede gebeur het en dit wat in die verlede gebeur het. Nou, die gebeure wat in die hede afspeel, strek oor 'n vertelde tyd van 9 dae. Jy moet dit weet. En in die verteltyd is dit 17,5 hoofstukke. Nou, dit is nie nodig dat jy hierdie hoofstukke se name uit jou kop uit gaan leer nie. Dan kom ons by gebeure in die verlede. Dit strek oor 'n vertelde tyd van ongeveer 7 jaar. Want onthou nou, Eckhart was omtrent 11 jaar en so omtrent 7 jaar het verloop, hy kan omtrent dan nou 18 jaar wees, en dan is die verteltyd ook 7,5 hoofstukke. Verteltyd is die tyd wat het neem om die story te vertel. Goed, hierdie hoofstukke se name kan julle maar deurgaan, jy moet net min of meer weet wat volgorde is daar. By die bou van die roman kan jy net deurlees, want dit is nie nodig dat jy soos by die drama, die struktuur van die roman gaan leer nie. So ek gaan net vinnig hier deurgaan, jy kan self gaan kyk, onder ontwikkeling is dit belangrik dat jy kyk, spanning bou in die hede op rondom Eckhart se verdwyning, spanning word in die verlede verhaallyn opgebou, as Greg al dieper in die onderwêreld van kuberkraakry ingesleep word, en dan word hy uiteindelik met sy broer se dood gekonfronteer. In die krisis is dit waar hy die verklaring by die polisie ondergaan, hy doen introspeksie, en dit veroorsaak by hom
innerlijke conflict. Want een mens wonder of moes hy nie eerder stil geblei het nie. Hy begin nou twyfel. As hy stil geblei het, dan sou sy pa nie in die tronk beland het 10 teen 1 nie. Hy praat hier openhartig met sy ma en sy pa, maar hy kom achter dat sy pa vreemd optree en hy is half angstig. Dan maak Eckhart sy verskyning daar in Clarence en Greg word met die verlede geconfronteer. Hy verlang na John, maar hy kom tot sy ontsteltenis achter dat hy nie eers meer John se stem kan onthou nie. Nou die klimaks is ook 'n ironiese wending. Want Greg se pa was verantwoordelik vir die ondergang van Eckhart se pa en hy het selfs 'n aandeel aan John se dood gehad. Ook Eckhart se onthulling is ironies, want die leser het nie verwag dat Greg sosiaal gemanipuleer is deur Eckhart nie. Ons het dit maar verwag dat dit net 'n normale speletjie is en kuberkrakery is. Nou die ontknoping, hier gee Greg uiting aan sy opgekropte emosies. Die leuse, lux seminum vitae, beteken lig, is die lewe vir die mensdom. En dit word herhaal, want Greg se tyd vergroot word, het nou aangebreek. Jy moet dit onthou. Hy kan nou vreesloos sy toekoms tegemoet gaan. Aan die een kant is die einde eindelijk 'n antiklimaks, want daar is in die eerste instantie nie 'n laaste konfrontasie met Eckhart nie. So Eckhart gaan nie boet vir sy dade nie. En ons weet ook nie wat gaan met Greg se pa gebeur nie. Dit word net geïmpliseer dat hy gevang gaan word. So dit is 'n oop einde, ons moet self besluit wat gaan met Greg se pa gebeur en ons moet ook self besluit wat met Eckhart gaan gebeur. Nou, deur die twee verhaallyne af te wissel, word die spanning verhoog. Dit is belangrik dat jy dit weet, Here verlede, die spanning word verhoog. En dan kom dit in die klimaks by hoofstuk 33 by mekaar. Die hoofstuk se naam is Echos. Nou is daar ook verskillende sub-intriges. Ek gaan net vinnig vir julle die hoofpunte noem. Dis Greg se vriendskap met TJ, met Plank en Quanelli. Greg se verhouding met Nicole. Greg se verhouding met sy ma, sy verhouding met sy pa, en dan sy verhouding met die skoolhoof en die ateenkhoof. Dit is nie so vreeslik belangrik soos sy verhouding met sy pa, sy ma, met Nicole en sy vriende nie. Dan is dan natuurlik die voëlgriep epidemie waarna daar van die begin af verwys word. Nou, sekerlik die belangrikste is die karakters. Nou, die hoofkarakters is Greg Owen, hy is die protagonis, en Eckhart is die tweede belangrike hoofkarakter. In sommige gevalle sal ons net nou sien dat Eckhart ook 'n antagonis is. Nuwe karakters wat 'n belangrike rol speel is Greg se pa, Doc Pienaar, en Nicole, en dan natuurlik ook Greg se ma speel ook 'n belangrike rol. Dan is daar randkarakters. En ons verwys later in die aantekeninge meer in detail na die randkarakters. Nou, dit is ouens wat net in enkele situasies hulle verskyning maak, hulle word net genoem, byvoorbeeld Tom, die polisie, die onderwysers, dit is nie mense wat belangrik is nie. Maar, in 'n konflik situasie is daar dikwels 'n protagonis en 'n antagonis. Nou, die antagonis is die karakter wat negatief optree. So 'n persoon kan ons ook die tritagonis wees. Hy is die oorsaak van die konflik. Nou die tritagonis kan een van die hoofkarakters of 'n neuwe of 'n randkarakter wees. As ons gaan kyk na die konflik wat in Jeffreys Bay ontstaan het, waar dit vir Greg gelyk het of Eckhart by Nicole aanlê, is Greg die protagonis en Eckhart is die antagonis en Nicole is dan die tritagonis. Nou die hoofkarakters is gewoonlik rond, want hulle ontwikkel en hulle groei, hulle kom tot nuwe insigte. Hulle karakters is daarom ook baie meer ingewikkeld of kompleks. Dit maak hulle geloofwaardig en oortuigend en die leser kan met hulle identifiseer. Dit is belangrik dat jy dit weet. Hulle is geloofwaardig, hulle is oortuigend en die leser kan met hulle identifiseer. Teenoor hulle is daar die neuwe karakters of die randkarakters wat eendimensioneel uitgebeeld word. Hulle is plat karakters en daar is geen ontwikkeling by hulle nie.
Nou, in onderwereld is Greg en Eckhart al twee ronde karakters, hulle is protagoniste, Eckhart partykeer antagoniste, maar hulle karakter ontwikkel. Nou, kom ons kyk na die karakters. Die eerste karakter is Greg Owen. Het is belangrijk dat jy nie die karakter eienskappe met inligting verwar nie. Inligting sal bijvoorbeeld net wees dat Greg een skoolheld is. Hy is hoofseun, hy is vleuel van die eerste rugbyspan. Sy pa verwag 9 onderskeidings van hom. Dit is nie karakter eienskappe nie. Soos ons aangaan, moet julle kyk wat is karakter eienskappe. Wat sê vir my iets van sy persoonlikheid? Nou goed, hy is nou wel een typische skoolheld en onder die oppervlak is daar echter een ander Greg en daar word een ander perspektief gewerp op sy prestaties. Wat leer ons? Ons leer dat die prefect Balkies een bewys is van vooral sy pa sy financiële steun aan die school. Dan maak ook Pienaar dit duidelik dat hy nie die beste vleuel noodwendig is nie. Daar is ander vleuels wat sy plek in die eerste span kan inneem en is duidelik dat die 9 onderscheidings sy pa se idee is en nie Greg se nie. Dit blyk dat die selfmoord van sy broer John bygedra het om Greg se karakter te maak wat hy is. So Greg word baie gelei deur die invloed wat John op sy lewe gehad het. Op hierdie stadium gee dit vir hom 'n emosionele knak en dit lei tot innerlike konflik. Onthou nou, by innerlike konflik moet jy al twee kante van die saak gee. Aan die een kant probeer hy so min as moontlik oor sy broer se dood praat. Maar dit help hom tog om sy lewe te rig. John se dood het by hom 'n vrees vir die dood geskep, want hy is nou bang dat Nicole of Eckhart vol selfmoord pleeg en hy kan hulle nie help nie. Almal, vooral sy pa, wil hy met sy broer se skoene vol staan. Maar hy besef dat hy nie op akademiese of sportgebied kan presteer soos wat John presteer het nie. Dan natuurlik voel hy die druk van sy pa met wie hy nie goed oor die weg kom nie. En aan die ander kant besef hy dat hy sy pa nooit sal kan tevrede stel nie. Niks wat hy kan doen gaan hom tevrede stel nie. Hy vra op 'n stadium, moet hy sy pa sy goeie guns wen deur die prestasies wat hy behaal. Sy pa dan nou al sy verwagtinge wat hy van John gekoester het, op Greg oorgedra. Sy pa se kommunikasie met hom toon dat hy nie werklik belangstel in hom nie, dat hy hom nie ondersteun nie. Op 'n stadium toe Greg byvoorbeeld sy pa en hy gepraat het oor die telefoon, toe het sy pa nooit vir hom gevra wat het van Eckhart geword nie. Toe sê Greg, dis iets wat nie in rand en sent oorgelaai kan word nie. So, sy pa stel net belang in sy matriekprestasies. Maar in teenstelling daarmee is daar goeie verhouding tussen Greg en sy ma. Hulle hoor aan mekaar sy stemme op die telefoon as daar iets verkeerd is. Sy vertel vir hom dat sy eensaam is. Hy bel haar as hy in die moeilikheid is. So daar is 'n goeie verhouding. Maar 'n mens sou nou ook later kon sê dat sy ma eintlik vir hom baie geld in die hand stop om sy liefde te wen, om geld te betaal, dat hy net aan die lewe bly, sê hy op 'n stadium. Dis belangrik dat julle hierdie verhouding met sy ma en sy pa, watter invloed het hulle op sy lewe? Nou goed, daar vind karakterontwikkeling by Greg plaas. Hy moet eers aanvanklik laagtepunte belewe, voordat hy aan die einde van die boek sterker ander kant uitkom. Nou, aanvanklik word hy deur Eckhart in die onderwêreld van kuberkrakere ingesleep en hy kom nie meer sy verpligtinge as VRL of as hoofseun na nie. Dit weet ons uit baie voorbeelde waar hy nie sy werk gedoen het nie, waar hy byvoorbeeld nie sy diens gedoen het by die graad 8s nie, hy is nie kerk toe nie, hy het die bier gedrink, hy het nooit dit gaan verklik nie. Die aand toe hy en Eckhart netwerkkamer toe is, was daar 'n kind op die stoeptrappies wat gesit en rook het. Hy het hom net so in die verbyloop aangespreek. As jy dink dat plank aan mekaar op 'n plak is, dat hy dag al gebruik, hy spreek hom nooit daaroor aan nie. Nou goed, watter ander laagtepunte is daar nog?
Hy dryp sy eerste wiskundetoets. Hy word in die eerste rugbyspan gelaat vir 'n belangrike wedstryd, alhoewel hy dit self gekies het. En dan word hy 'n hele paar keer deur die ander leerders 'n loser genoem. Nog 'n punt kan 'n mens sê dat hy nie John se voorbeeld van skolastiese en sportprestasies behaal het nie. Sy adrenalien sport is kuberkrakery. So raak Rek bewus van sy eie swakheid en sy weerloosheid. Op die eerste skooldag sê hy vir Plank dat hy bulletproof is. Julle moet hierdie begrip baie mooi verstaan. Met ander woorde, hy is bestand teen alles. Hy kan nie seer kry nie. Maar in die slot sê hy dat hy toe nie so bulletproof was soos wat hy gedink het nie. As gevolg van sy swakheid in die onderwêreld van kuberkrakery ontdek hy dan nou uiteindelik sy innerlike krag. Eers by die kuberkrakery was hy 'n nuweling, hy was 'n newbie en Eckhart het alles geïnisieer. Dan moet hy die idioote toetslaag en soos hy die uitdagings begin baas raak, ontwikkel sy selfvertroue sodat hy uiteindelik reg geskiet aan sy kuberkraker naam, naamlik G-Force. Hy bevraagteken gesagsinstellings en hy begin onderskei tussen wat reg en wat verkeerd is. Hy besef sy pa se verwagtinge van hom is abnormaal, dat hy hom nooit sal tevrede kan stel nie. En dan dink hy ook aanvanklik daar in die begin toe hy by die skool aankom aan die skool as heilige grond, maar hy kom later tot die besef dat dit eintlik niks anders as 'n tronk is nie. Hy besef instinktief dat die skool se hantering van Eckhart se verdwyning nie reg is nie en hy probeer hulle dwing om harder te probeer. Wat doen hy? Hy dreig om nie rugby te speel nie en toe het hy nie rugby gespeel nie. Hy gaan skryf 'n brief oor Eckhart se verdwyning aan die media, maar nou wel het hy die verkeerde media gebruik want sy pa het 'n stokkie daarvoor gesteek. Hy besef dat hy hom in 'n nagemaakte of 'n kunsmatige omgewing bevind en hy sien Dok Pienaar en bevestig sy vermoede dat Dok besig is met misdaad. Hy gaan op 'n missie om Dok en sy trawante te ontmasker en as hy uiteindelik uitvind dat sy pa aandadig is, skroom beteken huiwer hy nie, hy twyfel nie om hom ook te ontmasker nie. Nou besef ons dat sy pa se snydende woorde aan die begin waar hy vir hom gesê het, jy is ruggraatloos, is eintlik ironies. Want ons kom nou agter deur Project Nursery Rhyme en sy pa en Dok Pienaar aan die kaak te stel, besef ons dat hy juis 'n ruggraat het. Terwyl sy pa nie ruggraat het nie, want hy was aandadig aan al hierdie vreeslike misdaad. Nou, deur Eckhart se toedoen, word Greg mettertyd 'n buitestander. Voorbeelde, hy speel nie rugby nie, hy besef dat niemand hom volg nie, na die oorwinning oor die rugby is hy uitgesluit by die feesvieringe, uiteindelik snou iemand hom toe dat hy 'n loser is daar in die gang, hy begin sy vriende afskeep, en uiteindelik sluit hy letterlik sy kamer deur toe, sodat TJ nie kan inkom nie. Hy het ook genoeg insig ontwikkel, daarom het hy simpatie vir Eckhart se omstandighede en hy besef waarom Eckhart hom sosiaal gemanipuleer het. En dan doen hy selfs 'n goeie woordjie half vir Eckhart by die polisie. Alhoewel Greg self vir 'n ruk in die misdadige onderwêreld van kuberkrakery besig is, word hy nie letterlik 'n swart hoed nie. Want aanvanklik het hy die versoeking weerstaan om sy draaipunt in wiskunde te verander. Maar ons lees wel dat hy ergens sy aprilrapport vervals het. Maar ons weet nie of hy dit gedoen het deur gebruik te maak van die skool se netwerkstelsel nie. Want onthou, hy kon nie weer in die netwerkstelsel inkom nie. So hy het dit miskien op 'n ander manier gedoen. Nou, Greg ontwikkel dus, belangrik dat jy weet, skynheld in die begin, wat dink hy is bulletproof, tot 'n werklike held, wanneer hy verkeerde dinge by die gesagsinstelling soos die skool en by sy ouerhuis ontbloot. Dan Eckhart Wilkin, hy is van die begin af 'n buitestander.
buitenstander beteken, hy is buiten die groep, hy tree individualistisch op, hy is een alleenloper. Wanneer Greg om die eerste keer sien, is hy ongeskeer, hy kyk onder sy donker wenkbrauwe na Greg, dit geef hom iets mysterieus, en hy reik sommer vir Greg soos 'n nuweling, hy staan uit daar by die skool. Hy antwoord ook sarkasties dat hy kan tel, en hy verwys baie geheimsinnig na die binêre nommers 0 en 1. En Greg besef dadelijk dat hy moeilikheid beteken. So Eckhart was 'n buitestander in die sin ook, dat hy vir die eerste keer in matriek in hierdie skool gekom het, omdat hy homself ingeskryf het. En ons het gelees dat daar 'n waglys is solank soos die N1 om by die skool te kom. Greg het ook gesê dat hy konteks uit 'n ander wêreld moet hê om deel te wees van 'n matriek, om in matriek eers in die skool in te kom. Nou die buitestander is gewoonlik buite die groep, hy lyk, dink en tree anders op. Ek dink ons het redelik baie aantekeninge gemaak, ek kan nou nie onthou nie, ek dink is hier op bladsy 51 of 56, is daar baie goed oor hoekom Eckhart anders is. Nou, hier is net enkeles. Eckhart is nie deel van die hoofstroom aktiwiteite nie, hy is baie individualisties, hy is 'n nuweling wat 'n vars perspektief op sy omgewing gee. Hy is 'n alleenloper en van die begin af wil hy nie deel wees van die groep nie. Hy speel nie rugby nie, maar hy draf alleen. By die koshuisbraai sit hy een kant weg van die lawaai. Hy lees wyd, ook net oor ernstige onderwerpe. Dit maak hom ook anders en 'n buitestander, want 'n gewone matrikulant lees dalk nie so baie nie. En as hulle lees, lees hulle nie oor boeke van depressie wat op sy boekrak is nie. Hy is beleef 'n identiteitskrisis. Hy beleef norme en waardes as sinloos en hy openbaar 'n negatiewe selfbeeld. Hy het 'n nuwe ek gevind in sy ekko, maar dis nie die ware ek nie. Sy identiteit as ekko is 'n manier om uitdrukking aan homself te gee en om homself te leer ken. Deur wraak te neem, probeer hy sin aan sy verlede gee. Daarmee verwys ons na sy ongelukkige jeugjare as gevolg van sy pa se verdwyning. En op daardie manier wil hy sy vreemdelingskap probeer ophef. 'N volgende punt van 'n buitestander is dat hy ook nie kommunikatief is. Dit beteken hy praat min. Hy glad nie regtig met Plank of TJ of Guanella of enige een het hy gekommunikeer nie. Hy het bietjie met Greg gesels en dit is 'n teken van sy verwerping van sy sosiale groep. Nou in hierdie opsig kontrasteer Greg met hom, want hy is 'n volledige kommunikatiewe karakter wat ook die ekspreker in die verhaal is. Nou gewoonlik is daar 'n rede hoekom 'n karakter 'n buitestander is. Nou in onderwêreld is dit baie duidelik dat Eckhart hier 'n pynlike ervaring of omstandighede gehad het. Juist in die proloog het ons dit nou al gelees waar hy as 11-jarige op sy regterpa wat wou selfmoord pleeg afgekom het. Dan kan 'n mens ook gaan kyk na die mottos voor in die boek. Die mottos in die boek is die Hackers Manifesto. Jy kan daarna gaan kyk, daar word gewonder wat het van hom 'n kuberkraker gemaak. En daar word ook geïmpliseer in die ander ene dat Eckhart baie slim en verveeld op skool was. Nou, dis ironies dat Eckhart as nuweling by die skool Greg se mentor word. Ons sou eerder verwag dat Greg sy mentor sal word, maar hier is die rolle omgekeer en hy lei vir Eckhart in die onderwêreld van kuberkrakerry in. Nou, hy kwyt hom baie goed van sy taak, want hy maak elke keer vir Greg net te skierig genoeg tot die volgende opdrag, en dan berei hy hom goed voor vir sy hooftaak wat hy het, namelijk die ontmaskering van Doc en sy pa met Project Nursery Rhyme. Uiteindelik blyk dit dat Eckhart 'n aards manipuleerder is, want hy het 'n groot sosiale manipulasie van Greg gereël en hy was suksesvol daarmee. Hy wou hom konfronteer met sy dood en met sy broer se selfmoord en hy is baie oortuigend
want die nacht met die trappers ontgroening, het hy na Greg gekyk, so dat op een manier dat Greg vir John in hom raak gesien het, en hy het geweier dat hy ontgroen word. Nou, daar word nooit gesê wat Eckhart sy regte naam is nie, en of hy self die naam gekies het nie, maar hy het een profiel geskep vir hom, met een gesinsfoto en schoolrekords. Maar dan moet ons ook onthou dat hy nooit foto's van hom geneem wou hê nie. Hy het bijvoorbeeld sy kop weggedraai, toe die oomie op Jeffrey's Bay een foto van hulle drie geneem het. Nou die karakterontwikkeling by Eckhart is negatief. As hy die waarheid aan Greg ontbloot, sien hy heeltemal anders daaruit, want hy het nou blonde hare en 'n bokbaardjie. Sy stem klink anders. En hy kom redelijk arrogant en hardegat en selfversekerd en sarkasties voor. Amper dieselfde as toe Greg hom die eerste dag ontmoet het. Maar later, terwyl hulle besig was met kieperkrakerij, het hy 'n gemoedelike stemming gehad. Elke keer as hy vir Greg in die oggende kom wakker maak het, en hy het hom geleer van die kieperkrakerij, en so het hulle dan nou vriende geword. Maar, hoekom sê ons sy karakterontwikkeling is negatief? Want sy hele lewe word deur wraak gedryf. Goed, ons gaan vandag net tot hier toe. Vir die eksamen gaan ons 'n lang vraag hieroor skryf, en ons gaan hoofsaaklik konsentreer op die karakters. Maar ek sal later vir julle die presiese bladsye gee wat julle moet leer vir die eksamen. As jy nou al wil begin, kan jy seker maak dat jy 'n goeie karakterskets of karakter eienskappe van Eckhart en van Greg gaan leer. Nou goed, sterkte en baie dankie.